Die engine van 'n motor verrig arbeid W om die snelheid van die motor vanaf 0 tot V te verhoog. Die arbeid verrig deur die engine om die snelheid vanaf V tot 2V te verhoog is C 3W. Ons weet dat arbeid is gelyk aan die verandering in kinetiese energie. Nou kom ons gaan en ons sê die aanvanklike scenario W noem ons W1. En dit is 'n half m, my eindsnelheid gekwadreer minus my beginsnelheid gekwadreer. En nou is my beginsnelheid 0 en my eindsnelheid is V. So dit is gelyk aan 'n half m, my eindsnelheid is V en ek kwadreer dit, dis V kwadraat minus 0, want my beginsnelheid is 0. So dit is 'n half m V kwadraat. Dis my eerste scenario. Nou kom ons kyk na my tweede scenario. En ek gaan presies dieselfde formule gebruik. Ek gaan net nou V en 2V in vervang. So dit is 'n half m. Nou my eindsnelheid is 2V. As ek 2V kwadreer, is dit 4V kwadraat minus my beginsnelheid is V en ek kwadreer dit, dit is V kwadraat. So nou sit ek met 'n half m 3V kwadraat. En dit kan ek gaan herskryf as 3 keer half m v kwadraat, met ander woorde 3 keer W1, want half mv kwadraat hierso is gelyk aan half mv kwadraat daarso, en dit is W1, en gevolglik is die antwoord 3 keer die oorspronklike W.